aanspreek te midden van die academie, nog steeds vorentoe te kan vat. Ons wil so min as moontlik skoolhoutyd verloor. Dames en heren, skoolhoutyd is vir ons belangrijk, want ons weet nie wat die pandemie gaan doen nie, en ons weet nie of die skole gaan toemaak, en wanneer die skole gaan toemaak, en ons weet nie of ons kan skole tot die einde van die jaar op een kontakonderrig basis, soos wat ons is nie. So daarom is het vir ons belangrijk dat ons die skoolhoutyd beskerm, en dat ons dan die protokolle toepas, soos wat ons het behoort te doen, zodat ons die verspreiding van die virus by die skool en in die omgeving kan probeer beperk. So dames en heren, ons is elke dag bezig om die kinders te sif. Ons is elke dag bezig om te kyk of daar ouens is wat vir ons een risiko is by die skool, dat ons hulle huis toe kan stuur. Ons is bezig om hande te saniteer, om temperatuur te bepaal. Ons probeer sociale afstande by die kinders gehandhaaf kry. Ons probeer maskers by die skool gedra kry, sodat ons, dames en heren, van ons kant af alles moontlik doen, om seker te maak dat ons die verspreiding van die virus beperk. En ons vra dan ook vir u as ouers, dat u ons daarin sal ondersteun, dat u ook kinders, wat by mekaar kom in groepe, sonder dat daar beheer en controle is in termen van die COVID-omgeving, dat u dit ook van u kant af as ouers sal beperk, sodat ons nie incidente kry waar kinders in massa dan aansteek en positief kan toets en so aan. Ons wil ook in hierdie verband vir u as ouers bly vra, dat u asseblief dat die kinders wat positief toets, dat u hulle sal isoleer, dames en heren, dat u ons sal laat weet, dat ons dan ook die protokol ten opsigte van die onderwijsdepartement en die departement van gezondheid, dat ons dit kan doen. Ons wil ook vir u vra, dames en heren, dat as u positief toets en siek word, dat u ook die skool laat weet en die kind isoleer. Dames en heren, en dan ook dat as die kind nie gezond is nie, ongeag of het nou COVID is of ander, maak nie saak nie, as die kind nie gezond is nie, hou die kind by die huis asseblief, so dat tot hy beter voel en dan is hy welkom om hom weer vir ons te kan stuur. Dames en heren, dit is min of meer wat ek oor die COVID-omgeving wil sê, ek gaan oor sport nou nog gesels, dan kom ons weer terug na die thema toe. Ander skoolsake wat ek wil hanteer, ons het tans een rooster wat ons volg, waar ons op 'n maandag en op 'n vrijdag die kinders by die skool het, maar op 'n dinsdag, woensdag en donderdag sekere grade nie by die skool nie, die graad 9 is dan op 'n donderdag het hulle thuisdag. Dames en heren, ons gaan met hierdie proses voort, tot wanneer ons op 'n plek is, waar ons 100% van die kinders kan terugbring skool. Nou, ons is nog nie heeltemal daar nie, so baie dankie vir die geduld in die verband. Help ons ook, as 'n kind, 'n graad 9 kind op 'n donderdag by die huis is, dames en heren, dat, en u kan dit, u is dalk ook by die huis, dat u dan vir hom seker, vir hom sê, doen jou werk, môre is ons, dit controleer, wil ons graag hierdie kindertjie se werk moet gedoen wees, maar dames en heren, hierdie rooster wat ons nou volg, gaan ons dan nog volg vir die res van hierdie kwartaal, of tenminste dan tot wanneer die regulasies verander, ten opsigte van skool gaan vir hoërskoolkinders. Dames en heren, dan ons het besluit geneem dat ons by Hoërskool Nelspruit nie 'n 6 weke of 'n 5 weke Junie eksamen skryf nie. Dames en heren, eintlik mag ons nie volgens die bepalings van die onderwijsdepartement, maar ons het ook 'n sensitiviteit om te veel skoolhoutyd te verloor. So die strategie wat ons op die tafel het is dat die seniorfase kinders hulle deel van hulle assessering gaan doen en meneer Van Wyk gaan daarna verwys en hy gaan dit met u hanteer, terwyl die VOO fase, of die graad 10, 11 en 12 kinders dan nou skool gaan, gaan die graad 8 en 9 eksamen skryf, en dan as die graad 8 en 9 weer gaan skool gaan, dan gaan die graad 10, 11 en 12 eksamen skryf, so dat ons nie soveel van ons skooltyd gaan verloor nie. So dames en heren, in hierdie tyd, wat ons dan met die Junie assesserings of eksamen bezig is, dames en heren, gaan ons dan ook in die aard van die saak die weer monitor, en dan gaan ons net 'n bietjie kyk dat kinders, wat dan vir langer tye in 'n skool klas stil sit en eksamen skryf, dat ons net seker maak dat hulle dan nie, as daar koue fronte is en so aan, dat hulle nie te koud kry nie, dan gaan ons vir hulle geleentheid gee om met skoolsweetpakke skool toe te kan kom. Maar dames en heren, anders as dit, is ons versoek dat die kinders liever wintersdrag dra, en of gewone somersdrag, afhangend van wat die situasie is, en onderneem ons dan ook as skool, dames en heren, om as daar regtige koue front is, wat inbeweeg, dat ons dan ad hoc reëlings met die kinders sal tref, as ons wintersdrag nie voldoende is nie, dat ons hulle dan ook wat dit dan betref sal beskerm. Maar ons vra dan ook wat dit dan betref, die samenwerking asseblief. Dames en heren, ek haas my, die betaling van skoolgelde is onder druk, ons verstaan die ekonomiese omstandighede waaronder ons ouers is en ook die skool.
Ek bevestig maar net, dames en heren, dat betaling van skoolgelde vir ons een bittergroot prioriteit is, en dat ons die school nie op dieselfde vlak kan bestuur, en geleenthede kan bied, as die skoolgelde van ouers nie betaal word. En so ek versoek maar weer, dat u dit as een prioriteit sal sien, en dat u regtig die school terwille sal wees, as het vir u moontlik is. Dames en heren, as ek by Buitemuurs kan kom, die Buitemuurs program het ons verlede jaar, verlede kwartaal afgeskop, en het ons met die oefeningen begin, en ons het atletiek gedryf meer op het klubvlak, maar dames en heren, ons het die geleentheid gehad om dit te doen. Ondertussen is die regulaties gewysig, en is interskole sport toegelaat, en het ons toegetree, en het ons deel gewees daarvan. Dames en heren, ons is steeds daar, en ons gaan so lang as wat ons toegelaat word, sal ons graag ons buitencurriculaire program wil dryf, sal ons graag die kinders die blootstelling wil gee, sal ons graag, dames en heren, dit deel van hulle ontwikkeling wil maak. In die aard van die saak is dit nie alles in ons handen nie, en het die onderwijsdepartement, die komitee van onderwijshoofde en die directeur-generaal het vergaderings wat hulle hou, en hulle gaan dan, dames en heren, ergens in die week gaan hulle vir ons laat weet wat is die regulaties waaraan ons skool dan moet voldoen. Nou is skole waarvan die kennis neem in Pretoria en in die West-Transvaal en die Vrystaat en so aan, wat die skole self besluit het, hulle gaan nie verder met die buitencurriculaire programme nie, omdat hulle dan nou onder druk is ten opzichte van die aantal leerders wat positief getoets het vir COVID of onderwijsers. Ons is geseend, dames en heren, ons is nog nie daar nie. Ons het regtig by ons een onderwijser wat positief getoets is, hy is in sy tweede week van isolatie, en dan het ons, ek weet nie van een kind wat tans positief getoets is by ons nie, daar is kinders wat isoleer of een kind, wat ouers positief getoets is. So ek denk ons is regtig geseend. Een van die biokinetici by die school het ook die afgelopen week positief getoets en sy isoleer ook. Maar dames en heren, ons is uiters geseend wat dit aan betref. Maar kom, ons hou dit so. Ek wil ook vir u sê dat ek regtig nie sal skroom as daar een skielike verhooging in die incidente is ten opzichte van die COVID gevalle by die school, dat ek ook nie sal skroom om dan, as het nodig is, by die curriculair te stop, terwille van die veiligheid van ons personeel en die veiligheid van ons kinders, en dan die beskerming van ons akademiese tyd nie. Maar tans, dames en heren, is dit nie nodig nie, die beplanning is vir hierdie naweek reeds getref. As die minister ons nie stop nie, dan beteken dit ons het Saterdag ontvang ons hoërskool Middelburgse rugby hier by ons. Ons hokkiespelers, die beweeg Saterdagoggend uit na Ligbron toe, hulle gaan Ermelo na Ligbron toe, hulle gaan daar speel. Die netbaldogters, dames en heren, is dan nou die naweek in Middelburg betrokken by Malanga proewe. So, ons het een lekker sportnaweek wat vir ons wacht, tensy dit net uit die aard van die saak deur ander magte gestop word. Maar dames en heren, van my kant af wil ek graag vir u as ouers baie dankie sê, dat u regtig die extra myl stap, dames en heren, dat u kinders heen en weer karwei soos voor COVID amper, dat u die kinders toerus, dames en heren, dat u die kinders emotioneel ondersteun en ook finansieel ondersteun, want dit is die voorreg van u as ouer. Maar dames en heren, daar is ook een saak wat ek graag wil hanteer, terwyl ons dan oor sport praat. En dit is, dames en heren, dat ons oor tyd het ons sekere maatreëls by die skool ontwikkel om seker te maak dat die professionele afstand wat behoort te bestaan tussen 'n afrigter en 'n ouer, dat ons daai professionele afstand bly beskerm. Terwille van die emosie, dames en heren, terwille van goed wat gesê word, dalk wat nie gesê moes gewees het nie, het ons 'n baie mooi systeem ontwikkel, en ek deel dit graag met u, dames en heren. U weet dit dalk, verlede jaar het ons min blootstelling op die buitencurriculaire terrein gehad, as gevolg van COVID, so ek deel dit, as u dit nie gehoor het nie, dan gee ek dit graag vir u. Dames en heren, by die vorige wintersportvergaderings was daar ouer komitees vir elkeen van die sportkodes, was daar ouer komitees gestig, en hierdie ouer komitees het 'n bepaalde verantwoordelikheid, maar een van die take van die ouer komitee is, van die ouer komitee lid, en dit is, dames en heren, dat hierdie lid deel is van die lynfunksie, wat van u af na die onderwijser of die afrigter toe loop. So ons versoek van die skoolse kant af, as daar sake is wat vir u krap, of inligting is wat u nie het nie, of u is onseker oor sekere inligting, dan is die eerste deel van die lynfunksie, dat u die saak met die ouer verteenwoordiger opneem, wat dan, as dit 'n generiese probleem is, namens al die ouers hierdie saak dan met die afrigter hanteer, en dan uitsluitsel kry en die inligting terugkommunikeer na die ouers toe. As dit 'n individuele saak is, dames en heren, waaroor u 'n bepaalde ongemak het, is u steeds welkom
om het met die ouwe verteenwoordiger te hanteer, wat minder emotioneel betrokken is, en wat dan Isaac met die africhter kom hanteer, en dames en heren, dan hanteer die africhter, of ons dan als school of als bestuur, hanteer graag die probleem en probeer het oplossen. Als je ongemak het om die lijnfunctie te gebruiken, dames en heren, dan heb je ook die geleentheid om, in plaats van die ouwe verteenwoordiger, heeft hij ook die geleentheid om met meneer Sybrand via adjunct of sport bij die school met hom in contact te komen, wat namens u dan die zaak met die africhter kan gesels, of met meneer D.P. Badenhorst, wat die sporthoof is, is ook welkom om hom te contact. En hij kan dan ook namens u, kan hij met die africhter gaan gesels, dames en heren, en ons hou die emotie weg, en ons hou allerhande ander goedes weg, en ons spreek dan die probleem aan op die vlak wat hij behoort te wees. Als je dit niet als een communicatiekanaal wil gebruiken, dames en heren, omdat je ernstig voelt dat je benadeeld of je kind benadeeld is, of dat die inlichting niet recht is, of je draad, wat ons dalk bestuur van sport beter kan doen of wat ook al, dan is je ook welkom om je beheerlichaam te contacten. Daar had ons meneer Marius Nel, wat de beheerlichaamslid is, wat specifiek focus bij die sport, en dan ook meneer Alwi Basson, wat ook een beheerlichaamslid is. Ik kan enige van die twee heren ook skakel. Hulle is deel dan van die bestuur en hulle neem dan die vrymoedigheid en hanteer die saak op wat er vlak hy ook al hanteer moet word. So dames en heren, ek het hierdie materiaal, het ons eindelijk maar net om zeker te maken dat die onderwijzer africhter kan focus op africhting, technisch-tactische africhting, dit waarvoor hy eindelijk daar is. En dat hy nie die hele tyd dan hoef bezig te wees om betrokken te raken bij zaken wat je weet wat zijn aandacht wegvat van die hooffokus af. Daarom het ons hierdie systeem ontwikkel, werk oor paar jaar al baie goed, so ek nooi jy uit gebruik asseblief hierdie systeem in plaas van om direct met die africhter te praten en dan op die einde het ons dalk ongemak wat ons nie wil hê nie. Laaste saak van my kant af, dames en heren, ons wil baie graag hê dat alle leerders wat kan betrokken wees bij sport. Ons wil nie hê dat een kind wat dalk potentiaal of passie weet, dat hy, omdat daar financiële beperkinge by u is, dat die kind nie die geleentheid kry om deel te neem nie. En daarom het ons oor 'n lang ruk al, het ons 'n leerdersondersteunersfonds by die skool beskikbaar. Nou hierdie fonds word gestuif deur tuisbijeenkomste, waar ons dan toegangskaartjies verkoop. Ons het dan ook die OOV wat optree en wat pannekoeke of wat ook al verkoop, die geld wat ons daar uit kry, dames en heren, daai geld, die winste word dan gestort in die leerderondersteunersfonds. En hierdie fonds gebruik ons dan vir kinders wat regtig nie kan nie of nie kans het nie. Of as u dalk net baie slechte tyd het en die kontantvloei is ergensdag onder druk, kinders moet dalk aand gaan oorslaap op 'n plek, dames en heren, dan gebruik ons van die leerderondersteuners vir ons geldjies en ons ondersteun u kind, om dan die geleentheid te kan gebruik. Toerusting, geleenthede, sakgeld, hierdie type van ding, probeer ons regtig om kinders mee te help. Meneer Willie van der Merwe bestuur namens die beheerliggaam, bestuur hy hierdie fonds. So as u dan 'n behoefte het om toegang te kry, dames en heren, tot hierdie fonds, dan kan u gerus van meneer Willie van der Merwe, wat die adjunct hoof by die skool is, kan u kontak. Hy hanteer dit baie vertroulik, dames en heren, en ons kan dan uitreik en ons kan dan ook vir die kind dit moontlik maak om deel te wees van ons aktiwiteite. Dames en heren, as u dalk so geseend is dat u miskien 'n geldjie oor het wat u vir 'n barmhartigheidsdoel wil gebruik en so aan, is u ook welkom om die skool te kontak of vir my of vir meneer van der Merwe en dan te sê, maar u het 'n paar rand wat u vir die leerdersondersteunersfonds beskikbaar wil stel, dan, dames en heren, dan gee dit vir ons, en ons gebruik het net vir een doel, en dit is vir kinders, wie sy ouers swaar kry, en wat graag geleenthede wil hê by die skool. Dan gebruik ons dit vir daai kind, die kind weet nie eers, baie keer dat dit van ander plekke afkom nie, omdat ons dit vertroulik bestuur. So, dames en heren, dankie, dankie dat ek die vrymoedigheid kan hê om met u te gesels, dankie dat ek die vrymoedigheid kan hê om ook vir u uit te nooi, om deel te wees van Hoërskool Nelspruit, en van ons planne wat ons maak. Dames en heren, ek waardeer die geleentheid, baie sterkte vir die res van die aand, ek gaan vir Pieter geleentheid gee, om die res van die aand vir ons te hanteer, en sê graag, goeienag, mag het met jou goed gaan, baie dankie.
Goed, baie dankie meneer Ratting. Excuse, ek het net so gehoor hierdie volgende ookie opgestel, die PowerPoint hier, en dan gee ek nou oor aan meneer Ferdy van Wyk, wat dan met ons gaan praat oor die assesserings en die akademie. Dankie meneer van Wyk. Dankie meneer Jordaan. Goeienaand aan een en elkeen. Ek haal my masker af, nou dat ek bietjie alleen met u kan gesels hier via die Zoom. Ek herinner u dat hier aan die onderkant van die skerm is daar een klets hoekie waar jy vraag kan vra as jy wil. Hierdie hele gesprek vanavond word ook opgeneem en sal later op die ons skoolse YouTube kanaal beskikbaar gestel word. So moenie die moeite doen om vinnig die telefoon te vat en 'n foto te neem van sis of sas, omdat jy dit wil onthou nie, jy kan dit daar so later kry. In elk geval is meeste van die informatie ook op die D6 of ander communicators beskikbaar. Jy sal wel eens waar oplet dat die PowerPoint begin met graad 8. Ek weet daar is 'n klompie van ons graad 9 ouers wat dalk 'n graad 8 ook het, so jy dit dalk al gisterand gesien. Ek wil maar net gepraat oor ons akademie en ons kultuur, ons kultuur van akademie eerder, excuse meneer Jordaan, wat hier aangaan. Hier is die graad 8 punte soos wat het behaal is in die afgelope eerste kwartaal van mini-examen, sowel as in-klas projekte, et cetera, vir elke vak, vak specifiek. Is nie nodig nie. Jy sal sien ook hier is die tendens van hoe hulle punte verspreiding is, maar kom ons praat graad 9, want ons is graad 9 ouers. Wat ek baie van hou is dat jy sal oplet dat die tendens by die graad 8 en die graad 9 is, en ek gaan nou sommer vir die graad 12 en ook wys, dat jy net kan sien dat die tendens dieselfde is. Hier aan my linkerkant sal jy sien die totaal van die punte op die x-as, en dan onder is die aantal leerders, en ons is baie trots op die y-as dan, as ek kies meneer. Jy sal sien op dat die punte behaal bo die 80 is baie hoog en is baie min aan die onderkant. Ek wil sommer vinnig vir jy wys, skus ek net vinnig hier iemand op toelaat wat nog saam met ons wil kyk. Hier sal jy sien, hier is die graad 10, 11 en 12 op die VOO fase soos meneer Hatting vroeër verwys het na, en die graad 12 se tendens lyk maar ongeveer dieselfde. Hy loop in dieselfde selfde lyn, wat het natuurlik vir ons fantasties maak, wat dit beteken dat ons sisteme wat in plek is, werk, en alles wat ons in plek gesit het om COVID te besweer, of soos ons gedink het, het dit gedoen. Daarmee saam wil ek dan net sê, omdat die groep, omdat al 310 graad 9 is, gepresteer het soos ons graag wou gehad het hulle moet presteer, beteken dit nie dat een individuele kind in een vak nie noodwendig nie goed gedoen het of nie sy punt behaal het wat sy potentiaal is. Ons gaan nou 'n bietjie praat oor faktore wat ons in plek gesit het om daarmee te kan help. Hierdie spesifieke skyfie wat nou voor die verskyn is ons baie trots op. Aan die begin van die jaar, sommer reg aan die begin van die jaar, toe ons nog baie bang was vir COVID en ons nog daar buite op die paviljoen ons eerste saalbijeenkomst gehad het, het meneer Hatting die kinders uitgedaag om in elke kwartaal hierdie jaar, elke graad, hulle best te probeer om 2 A's per leerder te kry. Nou, jy weet hoe werk gemiddeld is, dit beteken dat sommige leerders het 9 gekry en sommige leerders het 0 gekry. Maar, ons is baie trots om te sê dat die graad 9 is het in ons eerste mini-examen 2,7 A's per leerder, en dan in die kwartaalpunt 2,9, amper 3 A's per leerder te kry, waar ons baie trots is. Natuurlijk ons matriculante wat ook geëindig het op 2 A's per leerder, waar het nou nogal een heel wat moeiliker manier is om dit te kry, is ons net so trots op. Maar, dit beteken dat hulle het die uitdaging ernstig opgeneem, en ons werk in hierdie akademie, ons is nogal baie trots om te sê dat hulle daarop werk. Dit gesê, ons het nou ook agterkom dat die agterstande van 2020, die COVID jaar, die massa tyd wat die kinders nie by die skool was nie, is nou nie meer net noodwendig akademies nie. Die plekke en die planne wat ons gemaak het, het ons ingehaal, ons het alles behandel wat ons moes behandel, soos ons het moes behandel, en ons is baie trots om te sê dat alles werk soos het moet werk. Maar nou kom ons agter, omdat ons nou meer tyd met die kinders spandeer, dat daar vaardighede is wat agterwee gebly het in die 2020 jaar. Ek noem 'n paar vir u. Lees.
Nou, ons het een leesprogram en ons weet dat die kinders doen nie die leesprogram. Ek sou graag wil hê hulle moet bietjie meer aandag aan die leesprogram spandeer, maar ek kan verstaan dat hulle besig is. Maar dit is van kardinale belang. As curriculumhoof is het my werk om dier die vraagstelle en dier die memo's van verschillende vakken te werk en om te kijken dat het op standaard is en dat daar makkelijk dat hulle voldoen aan hulle eie protocollen wat hulle opgestel het. En ek is geskok oor die aantal kere wat iets wat so eenvoudig is, as ek net vir jou voorbeeld kan noem, sommer uit my eie vakgebied uit, een vraag lees, gee definisie van een vaste bate. En een vaste bate is iets van hoë waarde wat de besigheid koop om te gebruiken en niet vir herverkoop. Maar dan skryf die kind voertuie. Wat natuurlijk een voorbeeld is van een vaste bate, maar dit beantwoord nie die vraag nie. Die vraag was, gee een definisie. En hulle skryf nie vol sinne nie. En hulle sinne maak nie sin nie. Hulle skryf paragrawe van hulle moet een sin skryf, of vice versa. En ek kry die idee, dat sommige kinders sukkel met hulle woordeskat, om hulle self te kan uitdruk. En dit is eenvoudig, omdat hulle in hulle COVID jaar, of in hulle jaar waar hulle so min by die school was, het die onderwijsers dit in verskoon toch in Engels, bite-size chunks vir hulle gegee. Elke lesie met sy beplanning en die resultaat met die toetsie. En hulle het in sulke klein stukkies gewerk. En hulle ontbreek of die geheelbeeld, of hulle ontbreek die totaal volume van akademiese kultuur en taal wat hulle moet hê. En ons vind dit spesifiek met die graad 9's. Die volgende ding wat ons baie oor moet praat, is die graad 9 se tydsbeplanning en hulle bestuur van hulle vakke en waar hulle tyd spandeer. Ons is baie bekommerd dat te veel graad 9's klaar oor die aantal werk wat hulle doen, of dat hulle nie by die werk uitkom nie. Een tyd terug het een klomp mamas my geskakel om te sê dat die juffrou het 'n Afrikaanse vraagstel gegee en is onmoontlik om 'n 4 uur vraagstel werkstuk te kan doen op 'n donderdag aand. Toe ek navraag doen by van die kinders, toe sê hulle maar het 'n week gehad om die selfde werkstuk te doen. Sê hulle die maandag gegee, die volgende week maandag moes het in die hande gewees het. Maar natuurlik sondag aand, toe wil 'n klomp manne 4 uur se werk doen en toe vind hulle dit heeltemal onmoontlik om al die werk gedoen te kry. En dit het gekom neer net op tydsbestuur en beplanning van hulle dagtaak. Die volgende groot probleem wat ek ervaar is iets wat 20 minute moet vat, iets wat 25 minute moet vat, neem die kinders 'n uur voordat hulle permanent op hulle telefone speel wanneer hulle veronderstel is om te werk. Dit gebeur deurlopend by kinders. As ek mense het nie net nodig om jou eie kind te vra of enig iets wat gebeur het by die skool, dan sal hulle op hulle telefone wys hoe honderde boodskappe heen en weer vlieg. En ons het nodig om ons kinders die verantwoordelikheid te leer van hoe om daai werkstuk selfoon na behoore te gebruik. Natuurlik die volume werk, ons kom terug daarna wanneer ons nou oor die eksamenrooster gaan praat, maar in die COVID jaar het hulle nie een juni-examen geskryf nie. Daar was wel een ou assesseringsweekie gewees hier ten einde November, waar ons hulle baie beskerm het oor die aantal werk wat hulle moes gedoen het. So, vir die eerste keer in hulle hoërskooltyd gaan hulle nou eindelijk een hoërskool-examen skryf. En ek vra dat in hierdie opkomende juni-assessering u ons ondersteun en hulle ondersteun, dat hulle vroegtydig hulle rooster vat, wat hulle reeds ontvang het. Ek sit hier met die rooster by my, hulle het al reeds verlede week vrijdag ontvang, sowel as hulle afbakenings, daar is geen meer verskonings. Daar moet ure daaraan spandeer word om voorbereiding te doen voor eksamen begin. Daar is nie tyd gedurende eksamen om dit te kan doen nie. Kom ek beweeg sommer na die volgende skyfie toe. Hier het ek vir jou opgesit een skyfie met al die extra klasse in wiskunde wat ons per week doen. En daar kan jy duidelik sien. Maandag, dinsdag, woensdag en donderdag. 1:30, direct na school, tot 2:15, en dan weer tot 3:00, vir die dorpskinders, vir die koshuiskinders, etc. En die rede vir die 8 verskillende tye, op 4 verskillende dae, is so dat u kind kan sê, ek kan nie maandag nie, ek het rugby oefening, of netbal oefening. Ek kan nie dinsdag nie, want ek het extra Afrikaans. Had hy by iets wat so belangrijk is soos wiskunde, nog steeds kan uitkom, alhoewel hy besig is met ander goeders.
En ik vraag u dat u je kind zal helpen om zijn tijd zo te besturen dat hij tenminste één keer bij een wiskunde extra klas uitkomt, wat natuurlijk gratis is, zowel als die extra Afrikaanse klasse wat op een maandagmiddag is. Die wiskunde extra klasse, zoals ik nu hiervan noem, is gratis van graad 8 en 9. Het is op 4 verschillende dagen. Die extra Afrikaans is op een maandag van 14:15 tot 14:45. En ik wil graag op je hart druk dat als je kind nou nog met Afrikaans sukkel, dat hij definitief daar een draai zal maken om je kinders behulpzaam te wees, om hulle woordeskat uit te brengen. In zoveel gevallen vind ik dat in examen kinders sê, meneer, ik wil dit sê, en dan gooi je daar Engelse woord, en dan is ik in een hoek geverf om, ek kan nie vir hom die Afrikaanse woord sê, vooral as het een Afrikaanse vraagstel is. Natuurlijk is daar ander vakke wat ook tekorte het, SW, EBW, etc. Maar dit wordt baie dikwijls op een individuele basis opgelost, eerder als in een groep basis, omdat daar soveel minder kinders is wat daarmee sukkel. Ek vraag dat u kind asseblief met hulle klasonderwijzer, so gauw as moontlik sal skakel, dat hulle dit self kan reël, of het gedurende pauze is, een probleem wat hulle kan oplos, dalk een dag na school, een extra hulp wat hulle kan gee. Maar natuurlijk kan die onderwijzer net daarvoor optree, as u kind vraag. As niemand vraag nie, gaan niemand weet, dat hy of sy met iets sukkel. Die laaste aanbieding wat ek vir kan gee is dat op Google Classroom, het ons nou alle onderwijzers gevra om amper so'n soort van een archief te skep van afgehandelde werk. En ek moet sê, die onderwijzers soos altyd doen hulle best om elke werkstuk soos hy afgehandel word, of hoofstuk, of mondeling, of gedeelte van werk, soos het afgehandel word, dan plaas hulle dit op Google Classroom, tesame met die nasienriglyne of memo's van daai gedeelte van die werk. Nou, wanneer ons in die 3 weke is voor eksamen, kan jy terugverwijs daarna, jy kan het weer druk vir die kind, en dan kan hulle weer daardoor gaan, en hulle kan het weer een keer oordoen. Dit is een fantastische geleentheid, om alles wat in die klas afgehandel is, een tweede keer weer te kan doen. Nou, die assessering is nou daarvoor, jy sal sien, dat graad 8 en 9 is, skryf van die 17de juni, tot die 15de juni. En die graad 10s en die 11s en die 12s loop nog school in die tyd. Dan die graad 10s, 11s en 12s gaan van die 17de juni tot die 2de juli skryf, terwyl graad 8s en 9s dan school gaan. Ek wil hê, jy moet baie mooi kyk daarna, dat die kind nog vir 3 weke gaan school gaan, na die eksamen. In die 3 weke gaan ons nog mondelinge doen, ons moet nog klastoetse doen, daar is op geen stadium kan jy sê, dat ons is nou klaar met school vir die kwartaal, kom ons gaan hou vakantie, dat die school maar aan gaan op sy eind. Jy het reeds, die kind het reeds die examen rooster in sy hand ontvang, soos jy kan sien, verlede week vrijdag die 14e mei, tesame met sy afbakenings, dis ook op die D6 beskikbaar. Jy sal sien dat die graad 9's elke dag die 2de sessie skryf. Die sessies by die school is in 2 verdeel, sessie 1 en 2, en ons gaan amper uitsluitlik net vir die graad 8 die eerste sessie gee, en dan die tweede sessie uitsluitlik vir die graad 9's. Jy sal sien dat elke dag, behalwe 1, skryf hulle om 10:30 die oggend die eerste gedeelte van die tweede sessie. En ek wil graag hê dat jy vir die tweede keer net mooi oplet, dus duidelik geraak hier op hierdie junie assessering, dat die EBW vraagstel op vrijdag die 11de juni, 9 hierdie oggend begin, in plaas van 10:30, soos die rest van die dag. Die duur van die vraagstel is dan ook daar, as hulle 2 sessies skryf, die tweede sessie begin van 12:00, 'n uur later 1:00, is hulle natuurlik klaar, en dan kan hulle huis toe gaan. Hulle het nie nodig om school by te woon, voor die vraagstel nie, so hulle het nodig om so in die omgeving van 10:00, 9:15 hier by die school te wees, om 10:30 te kan sit, so dat hulle kan begin examen skryf. Daar dat is die graad 8 en 9 is, ook duidelik deurgegee, dat hulle so 1:30 skryf. Dit beteken dat hy gaan 9 vraagstelle in 7 dae skryf. Hy sal saam met my stem, dat het regtig nogal van uitdaging gaan wees vir elke kind. En daarom smeek ek om die kind by te staan. Gisteraand het ek die voorbeeld gebruik van baie ouers sê, jy is nou in die hoërskool, so jy moet nou self al die goeders reël. En my voorbeeld is, ons is nou by die laerskool, het ons
met die vlerkies geklim, ons het die vlerkies afgehaal, en ons staan nou hier in die vlakwaterkies, en ons kyk nou dat die kind nou bezig is met zwem, maar elke nou en dan, moet jy daarom net so kyk, of hy nie bezig is, of sy nie bezig is, dat voordat jy kom in die kind die diep kant instamp, om net so elke nou en dan te kyk. Bring die boek na my toe, dan heb bijvoorbeeld SV, vraag so'n bietjie datum, vraag so'n bietjie tye, kyk bietjie of hulle dit gedoen het. Maak seker dat hulle gedoen het. Ek wil ook vir die vraag dat op suspect van die punte van die kinders monitor, sowel as hulle wangedrag. En ons het debiet en kredietpunte, jy sou sien as hy hier by 100 punte of so kom, dan het hy met sy klas onderwijs, met 200 punte begin ons in detentie te sit, en dit wil ek graag vir jy vraag om so bietjie te gaan en te gaan kyk, en as daar so 10 keer huiswerk nie gedoen nie, is, weet, die kind wat elke dag doen, huiswerk. Toch kan ek net vraag dat die persoon wat sy klang nog aan is, dit ook net afsit. Baie sterend. Dat die kind wat op hierdie stadium van die geveg nog nie die rechte dinge doen op die rechte tye nie, of jy hulle net kan help. Die volgende ding wat ek graag vir jy wil uitlig, is dat die kinders wat ek en meneer Wewee, wat ek volgende aan die woord gaan wees, reeds meer een gesprek gehad het, ons het met een klomp ouers een klomp gesprekke gehad, rondom die kind, wat dalk nou nie na wense gepresteer het nie, dis nie die einde van die wereld nie, na die juni-assessering het ons in die derde kwartaal een tweede mini-examen, en dan natuurlijk die allerbelangrike november-examen aan die einde van die jaar. So, daar is nog baie tyd, nog baie water wat in die see gaan loop, waar ons boet of sis kan help om op die regte spoor te kom. Ek wil graag twee goeders van baie betrokke graad 9 ouers vra. Die eerste daarvan is dat ons skryf een mini-examen gedurende in die derde kwartaal, maar dat daar twee november vraestel is wat ons in die derde kwartaal gaan skryf. En dit geskiet reg aan die einde van die kwartaal. So ek vraag jy om nie vroeg weg te gaan met vakantie nie en die kinders te los, sodat hulle die examen kan skryf. Die tweede ding wat ek van die smeek is dat wanneer ons nou begin, meneer Wewee aan die woord gaan stel, gaan hy onder andere praat oor ons aanlegtoetse, en die kinders begin groot word, en hulle begin vakke te kies. Ek smeek jy dat jy kind sal help, want hulle moet nog eers in graad 10 kom, voordat hulle een vak kan los of kies. So nou is nie die tyd om te besluit, om kort pad te vat, by sekere vraestelle. Ek vraag jy om te help, om hierdie kinders by te staan, om die beste van hierdie examen of assesseringstydperk mee te maak. Ek sê vir jy baie dankie, ek gee terug aan meneer Jordaan, voordat hy oorgee aan meneer Wewee. Goeie aand vir jy. Baie dankie meneer Van Wyk, terwijl meneer Wewee gereed maak, hy gaan met ons gesels oor die aanlig en belangstellingstoetse, as ook dan die vakkeuses wat nader die einde van die jaar gaan gebeur. Ek gee graag vir meneer Wewee, dankie. Goeienaand, dames en heren, is my voorreg om vanavond ook bietjie met u te gesels, specifiek oor die aanlegtoetse, en dan ook oor die vakkeuses wat vir die graad 9 ongelooflik belangrik is, vir die res van hulle skoolloopbaan die regte vakke te kan kies. Dames en heren, dis vir hoërskool en Nelspruit baie belangrik, dat die kinders so ver as moontlik die aanlegtoetse in graad 9 moet aflê, sodat hulle self 'n aanleiding kan hê van wat hulle aanleg is, en dan ook vir ons as onderwysers, wat hulle moet bystaan vir hulle keuse van vakke, om dan die regte vakke te kan kies vir graad 10, 11 en 12. En daarom vra ons u, dat u sal aandag gee om te kyk dat die kinders die brief wat hulle vir u gegee het, dat u daai brief sal lees en die inligting sal kry rondom die verloop en hoe gaan ons die aanlegtoetse hanteer. Nou dames en heren, dit is so dat
as die kind dit nie by die skool kan aflê nie, en jy wil dit graag privaat laat doen, is jy baie welkom om dit so te doen, en dan ook, as die uitslag dan van die toetse, wat privaat gedoen word, dit net voor die skool sal stuur, vir my of mevrou Annelies kan sê, so dat ons dit kan gebruik, wanneer ons met die kinders gesprek het, of as jy dan kom en vra te vra, dat ons dit kan gebruik met die kies van die vakke. Nou, dames en heren, op die briefie, wat jy gekry het, was een afskeerstrookie, wat jy moet terugstuur vir die skool, na meneer Leroux Jordaan, wat die LOR-onderwijser is. Nou, indien jy die toetse gaan privaat aflee, vul asseblief op die afskeerstrookie in, om te sê, jy gaan dit privaat doen, en as jy dit dan by die skool gaan doen, vul die strookie in, en wanneer jy betaling doen, dan vat die kind dan die strookie van meneer Leroux Jordaan. Nou, dames en heren, ons gaan die aanlegtoetse aflee op die 2e en die 3e juni. Ons gaan het opdeel in 2 dae, sal dan een bykie meer daar oor sê. Nou, die kostes van hierdie toetse beloop R310, waarvan die skool R150 subsidieer, en die ander R160 is dan dit wat jy dan moet betaal om hierdie toetse af te lê. Die toetse word afgeleid deur Dr. Koek en mevrou Annelies Kutsie, en hulle gaan dan ook die verslag opstel, wat vir elke leerling dan opgestel word. Nou, dames en heren, wat my bietjie bekommer op hierdie stadium, is dat ons uit die 309 leerlinge, is daar nog net 116 wat betaal het. Dan afskeerstrookies, uit die 309 het ons 121 afskeerstrookies ontvang. Dan het ons 152 of betaal of afskeerstrookies wat ingehandig is. En dan is daar slechts 84 wat al wat reg is, wat wysbetaling en afskeerstrookie. So ons wil asseblief vra dat u vir ons dit bietjie sal navors en kyk en dat ons getalle ooreen kan kom met strookies en dan ook met betalings. Indien daar enige ouer is wat op hierdie stadium finansieel 'n probleem het om dit te kan doen, soos meneer Ratting vroeër gesê het, dan kontak asseblief vir my of mevrou Annelies Kutsie en ons wil kyk waar ons u kan help sodat ons hierdie diens vir die kind kan lewer, want is regtig waardevol wanneer hulle gaan vakkeuses doen. En dames en heren, wat die aanlegtoetse gaan nie net oor aanleg nie. Daar is baie inligting wat verkry word uit die toets uit en dit is belangrik dat ouers so lank oor belangstellings met leerlinge moet begin gesels. Nou, die leerlinge gaan opgedeel word in 2 groepe, wanneer hulle skryf die 2e en 3e. Ons gaan dit gelijk op moet opdeel, dis nie noodwendig dat dit per klas gaan wees nie, want ons het slechts 150 boekies beskikbaar, so daar kan 150 kinders op 'n slag skryf, en dit gaan dan die 2e en 3e geskiet. Ons gaan 7:30 die oggend begin in die saal, gaan die kinders reeds in die saal moet wees, en hulle skryf die heel dag die toetse, tot en met 1:00. As hulle dan 1:00 klaar is, dan kan hulle huis toe gaan, en dan kan jy hulle kom haal, 1:00 die middag dan. Dan, dames en heren, nadat hulle geskryf het, kry die kinders 7 bladsy verslag, waarin aanlegtoetse, belangstelling en persoonlikheid geïntegreer word, en saam met die Junie-eksamenpunte sy resultate gebruik word, om 'n volledige aanbeveling vir die kind te maak. So dis nie sommer net 'n lukrake toets of 'n lukrake verslag wat gegee word, soos regtig waar 'n duidelike verslag wat gegee word, en wat u as ouer baie kan help om saam met die kind die regte vakke te kies. Belangrik ook is daar gekyk word na aspekte soos leesvermoë, leesbegrip, kort en langtermyn geheue, om sodoende leerlinge indien moontlik by te staan met studiehulp. So dit is ook belangrik en daai inligting dan uit die verslag wat ons kan kry. Dan ouers, wat ook baie belangrik is, is dat ouers sal verslag ontvang begin Augustus, waarna hulle dan min of meer 2 weke wat julle gaan hê om die resultate met nodige personeel te kan bespreek. Nou, wanneer jy die verslag ontvang het in Augustus, na dit gaan ons 'n ouerraad hou vir graad 9's in die vorm van 'n Zoom-vergadering, wat spesifiek dan gaan oor vakkeuses. En die verloop ook dan vir jy sal gee van hoe gaan die verloop verder lyk, wanneer moet die vorms inwees, wanneer moet die vakkeuse vorms inwees, wanneer moet die onderhoude klaar wees, en dan ook
wanneer ons dan die indelings gaan doen. Nou, hierdie beplanning is dat ons teen September maand, die eerste week in September, alles moet invul of ingehandig hê, al die vorms, zodat ons dan dit kan deurgee, zodat die hoof kan begin met sy bepaling van hoeveel kinders in elke vak kom en die onderwijse toedelings kan beginnen doen. Nou, dames en heren, die finale vakkeuse van die leerlingen gaan wees dat u dan besluit het, maar indien in enige tydperk van Augustus wat u die verslag ontvang, tot en met September, u enige een van ons, of myself, of Verdi van Wyk, of Annelies Kutsie wil kom sien en kom vra, dan is u baie welkom, dat ons hier kan bystaan. Ons gaan ook waar daar gevalle is, waar kinders vakkeuses kies, wat nie ooreenkom met die punte wat hulle het nie, sal ons kinders ook onderhoude met kinders hou, en as dit dan nodig is, die ouders ook dan inkry, om sodanige probleme dan te bespreek. So dit is een kortliks oor aandagtoetse, en oor die vakkeuses, en as daar nou al enige vraag is, dan kan jy een van ons kontak, maar ons vraag asseblief, dat jy aandag sal gee om so gauw as moontlik die betalings te sal doen, en as daar dan ander probleme is, ten opzichte dat ons te kontak, dat ons kyk dat soveel as moontlik van die graad 9 is, van die 309 hierdie toetse kan aflê. Baie dankie vir die geduld en dat jy geluister het, en lekker aand vir jy verder. Baie dankie meneer Bewee, ons bring ons dan aan die einde van die aand, van die vergadering. Ek het vroeger gevra, as daar enige vraag is, is jy welkom om dit te skryf in ons kletsgedeelte, soos meneer Van Wyk daarna verwys het. Ek sien nie op hierdie stadium enige vraag nie, so jy is welkom om nog steeds vraagjes te tik. Aan die ander kant, weer eens, soos wat hulle nou oor en oor herhaal het, is die enige tyd welkom om die skool te kontak. Die hoof, ek lees net weer sy e-post adres, is net hoof@nellieshaar.co.za en dan sal hy ook enige tyd vir u daar kan bystaan, of die skool, so inligting is alles ook op ons web thuis te beskikbaar. As daar dan geen verdere vraag is nie, dan sê ek sommer van my kant af, en ons allemaal hier baie dankie vir die teenwoordigheid vanavond, en ons hoop jy te geseënde aand verder. Ons sal nog so oomlikkie bystaan as daar enige vraag is, en vir rest sê ons dan goeie nacht en baie dankie. Tot ziens.